Baie dankie leraar Spencer dat ek die pragtvoorreg en mooi geleentheid gegun word om hier saam met u te wees. Nou die woorde kom nie so seer uit my kop nie as wat dit uit my hart uitkom. Want ek het 'n nuwe respek vir die 11de hoofstuk van die Hebreërsboek. Dit sê vir ons as kinders van die Here, ons is vreemdelinge. Grieks, parabidemos. Ons is bannelinge op die aarde. Die wêreld is nie lief vir ons nie. Alhoewel ons lief is vir hulle. En elke aand, daar in Fresno, ons het 'n dubbel verdieping huis, dan staan ek daar op die eerste verdieping, by ons studeerkamertjie. Nou ek die son dop wat hy daar oor die stille oseaan in die weste sink. Dan verlang my hart terug na Suid-Afrika. Terug na ons vriende, ons familie. Dit kan ons nooit vergeet nie. Maar die Here was ook so goed vir ons. Ons het baie Suid-Afrikaanse vriende. Self in Fresno, hier Steenberg was verlede jaar hier by hy, ons aanbid in dieselfde gemeente. Heather Creek, Heather van Eck, ook in dieselfde gemeente. En dan het ons ook nie-Adventiste. Prachtige mense wat ons ontmoet het, Henny en Elsie Creer. Die van u wat van Pretoria kom, haar pa was die hoof van Waterkloof Hoërskool. Prachtige mense, geestelike mense. En ek het Emily het persoonlik vriende met hulle gemaak. Hulle het ook ander Suid-Afrikaners vriende gehad, maar sê Gerard en Emily, ons sien julle leef anders. Julle moet asseblief vir ewig van ons vriende wees. En Elsie by het op vroeë stadium toe aan die NG Kerk behoort en het besluit, nee, dis nie reg nie, hulle laat hulle doop. En hulle het 'n nuwe koers met Jesus ingeslaan. En ons bid elke dag, bid vir Henny en Elsie, dat die volle lig op hulle lewens sal skyn. Ek wil graag met u vanoggend praat en ek bieder hastig praat, want Here Dave het vir my gesê, ek het net 2.5 uur om my sê te sê. Dan moet ek nou opskit. Oor iets wat my hele hart en my lewe raak, dis nie iets wat ek teoreties uitgedink het in die eerste instansie nie. Theorie het ek miskien later bygevoeg, maar die eerste instantie is iets wat ek en Emily in ons bediening, ons het wat hulle in Engels noem een non-profit corporation, een nie winsgewende organisasie, wat hoofsaaklik deur ons twee kinders ondersteun word, waar ons lesings gee, ek gaan oor Amerika, ek was die lang, vreselik lang terug in die wei in Mexico, by Monte Morelos, ons universiteit, een prachtige plek, dit staan uit, boor die res van Mexico. Ek was so trots toe ek daar was, ek was ook nou onlangs by New York gewees, dit is ook een interessante ervaring, in Haarlem, het jy al van Haarlem gehoor? Ek en Emily al ons haar uit op ons koppe oorend gestaan, toe ons daar dier Haarlem ry. En daar is die Adventist Forum, het was wonderlik om met hulle te ontmoet, en die mense se passie vir Jesus te sien, onder die arme mense van Haarlem, Adventiste, wat prachtig skyn vir die genade en die liefde van die Here. Ek lees vir u, 2 Korintiërs 5, en ek lees vir u die 14e vers. Die liefde van Christus dwing ons. Verskoon na die ou Afrikaanse vertaling van dwing praat. Ek gaan later daarop praat, maar hierdie is natuurlik geïnterpreteer en vertaal deur my dierbare gereformeerde teoloog wat nie van beter weet nie, ek sê dit in alle respek. Die liefde van Christus wil ek sê, dring ons, omdat ons tot die ins gekom het dat een vir almal gesterf het, en dit beteken dat almal gesterf het. En hy het vir almal gesterf, sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom wat hulle gesterf het, en uit die dood opgewek is. Die liefde van Christus dring my. Wat is die drijfveer in die lewe?
Ek sal nooit vergeet nie. Ek was so klein chokkertjie. Die pa het so 'n vragmotortjie gehad. Maar die ding was nogal baie steeks. Hy wou in die oggend, soos ons in die goeie Afrikaans sê, vat nie, staart nie. Maar nou het ons al 'n slim plan met hom uitgedink. Hy was so klein heuweltjie, nou hou my pa die heuwel stil. En die volgende oggend moet hy daarom daai gespook sien. Al ons kinders nou agter die lorrietjie. My pa in die ding. My ma kook 'n groot pot kookwater. En die gooi ons nou voor ons nou begin met ons besigheid, gooi ons nou in die verkoeler of in, soos u weet, die radiator. My pa het ook so 'n klein drommetjie vol brandstof gehad, petrol, en nou gooi hy die petrol in die vergaser, in die carburetor, en dan sê hy, dan gee hy die teken, en ons agterstoot, met alle geweld, die aftrane af. Nou my pa is 'n goeie bestuurder, ons weet, hy weet wat om te doen, maar ons is so moeg gestoot, halfpad teen die aftrane af, skree ons, los die klats, laat die koppelaar staan, gooi hom in tweede rad. Nou moet ek vir u sê, nie die eerste keer wil daai ding nie vat nie. En nou beer ons die ding weer teen die heuwel uit. Tot bo, my ma kook weer 'n kan kookwater. My pa staan weer nader met 'n bietjie petrol, met brandstof in die vergaser. En hier herhaal ons die hele besigheid oor. Nou ons spiere is baie moeg al teen hierdie tyd. En dan gee my pa die teken, dan stoot ons daai ding af. En as ons gelukkig is, nou amper hier onder by die gelykte kom, dan begin die ding te hoes en te proes, soos 'n hond wat gif ingekry het, hy spring vorentoe en agtertoe en hy begin stadig aan te vat. 'N Mens met een plofslag skiet hy 'n klomp rook by die uitlaatstelsel uit. Ek het nou nog 'n sekere van kinkoes as gevolg van daai rook. Ag, en my hart is so bly. Ek is so bly. Hierdie kar het uiteindelik gevat, soos ons sê, gevat. Wat is die drywveer van u en my? Wat laat ons vat? Wat laat ons vat vir Jesus? En vir die pracht van sy koninkryk. Daar is baie motiveringsteorieë en ek het sekerlik nie die tyd om daardeur alles te gaan nie. Ek wil net een of twee kortliks vir u noem, want dit mag vervelig wees en ons het ook nie die tyd daarvoor nie. Maslow, die sielkundige se hiërargiese motiveringsteorie is almal daarmee bekend. Die een, die basis, die eerste een op die onderpunt van die piramid. Almal van ons het die basiese dinge nodig, kos en water en wat daarby hoort. Nou kry jy dat baie hierdie basiese kos en water verruil het vir ander goed ook. Die tweede het ons, die tweede vlak, sekuriteit nodig. En ek sê dit vir u om te weet, u in u gemeente moet ook daaraan dink op die eerste vlak. Jy weet, as ons net vir mense preek en ons voed hulle ook nie met die letterlike brood van die lewe nie, dan faal ons ook in 'n mate met die evangelie. Alhoewel dit nie die belangrikste is nie. Mense sal tog nie van brood alleen lewe nie. Maar sekuriteit, ons verlang na sekerheid. En as ons nie sekerheid kry nie, dan vlug sommige van, soos die eendag ou vir my sê, o, jy is een van die verraaiers, dan vlug ons die land uit. Maar waar ons dink 'n veilige plek is. Maar die kerk is ook so 'n ruimte waar u en ek moet sorg dat mense emosioneel veilig voel. Hulle moet voel hulle is hier tuis. Dan is daar ook die derde, die vriendskap. Ons het almal vriende nodig, nie een van u is 'n eiland op homself nie. Ek is hier vanoggend danksy vriende en familie wat my ondersteun het en gehelp het, gesmee het en met hulle liefde omhels het. En ek weer wil vir u baie dankie daarvoor sê, dat ook u hier vanoggend is
Ons het vriendskap, maar baie mense verlaat die kerk en die koninkryk se saak omdat hulle in die kerk eensaam is. Ek en Emily het so 'n bediening begin. Ons gee nog aktief Bybelstudies. Ons studeer met mense. Ons het een dame daar in die kerk, sy is jare lidmate en sy kom nou onlangs voor as hiernatoe vlieg, kom sy en sê Emily, sê, "Oh Emily, I am so lonely." En dit is 'n gemeente wat 'n liefdevolle gemeente is. Maar moet dit nie vanselfsprekend aanvaar dat ons liefde vir mekaar wys en openbaar elke dag en dat mense dit voel. Vat hulle saam met u mee en in die vierde geval respek en waardering. As mense nie 'n gesig het nie, dan voel hulle afgetakel en afgebreek. En in die laaste instansie die vyfde, selfaktualisering. Ons as Christene sal dit nie selfaktualisering noem nie. Ek noem dit Christus aktualisering, waar ek dit word deur God se genade na die beste vir my vermoë wat ek as mens kan wees. Vervulling, daai kreatiwiteit wat ek uitleef in Psalm 8, ons het nie tyd om daaroor te praat in Psalm 8, wat is die mens dat u om dink het om 'n bietjie weinig minder die Griekse of die Hebreëse weniger as God gemaak. Ons is pragtig geskape, ons het geval langs die pad, u en ek sal moet opstaan en die uitdaging aanvaar om weer kreatiewe, mooi mense, weer Godse mense te word. Ek wil graag met u praat oor materialisme. Miskien is julle nie materialisties in Suid-Afrika nie, maar Amerika met sy dollar is 'n geweldige materialistiese wêreld. Die God van Mammon, materialisme sluk ons mens in. Modernisme, die 16e tot die waar ons vandag staan is die tydperk van modernisme. En as ek praat oor postmodernisme, moenie asseblief nie afmaak dat ek 'n postmodernis is nie. Maar postmodernisme volg op modernisme. Modernisme het vir ons tegnologie gebring, die fabriek en die fabrieke produseer. En hoe meer die fabrieke produseer, hoe meer koop ek en my vrou, veral my vrou. Nee, Emily koop daarom nie baie nie. En ons ontwikkel 'n verbruikersmentaliteit. En hoe meer ek goed verbruik, jy kry deesdae die goed, hulle gooi dit weg. Ja, gepragtige goed. En as julle daar in Amerika kom, soos ek en Emily die eerste keer daar gekom het, ons niks gehad nie. Hulle gooi die goed daar op die sypaadjies, dan gaan tel jy vir jou stoele, tafels en televisie op, dan vat jy dit huis toe. Want die fabrieke produseer meer en meer en meer. Dit gaan om verbruikersmentaliteit, dit gaan om materialisme. En 'n materialis eenvoudig het sy godsgegewe greep verloor. Hy is nie meer wat hy is omdat hy 'n kind van God is nie. Hy is wat hy is omdat hy geld besit, omdat hy materialisme besit, omdat hy pragtige karre, hy pragtige huise. En as jy in Hollywood kom, omdat hy 'n pragtige vrou besit. Materialisme, jy weet hoe werk materialisme, jy weet ek het baie geld, dan gaan ek op Hollywood toe, dan koop ek vir my so prachtige jong blindinne. Nou nie omdat sy enige nuttigheidswaarde het nie, want sy kan nie eens water kook nie. Maar jy weet, ek vat haar nou na my vriende toe. Nou stel ek vir haar, dit is nou my nuwe vroukie. En hulle kan hulle nie glo hulle oë wat hulle sien, dat hierdie prachtige jong blonde dame nou my vrou is nie. En hulle bewonder haar, maar hulle bewonder my ook. Ek moet dan my mate van charme hê om haar te kon gekoop het, nê? En sy doen God gewillig, laat sy haar verkoop, want nou, sy is nogal slim, nou besit sy al my Ferraris, al my villas, al my bote op die oseaan, al my vliegtuie wat ek het, en die mense bewonder haar, en sê maar, hierdie meisie is nie net mooi blonde hare nie, sy is ook baie slim, en so werk materialisme baie subtiel. En hy kom na ons toe en maak 'n aanbod wat ons helaas omtrent baie moeilik nie van die hand kan wys nie. Materialisme werk op 'n baie subtiele wyse. Want ons leef in 'n materialisties gemotiveerde samelewing. En dit gaan vir my om die kerk. Ek weet nie van julle hier nie, maar ek kyk die kerk daar op 'n Sabbatoggend. Mense! Julle moet dan sien die grand karre waar die Adventiste by daai kerk aankom, hoor, die een is groter as die ander ene. Pragtig, ons het gaan baie, en die media is baie ryk Amerikaners, die Adventiste daar, as een ou daar in kamp vergader. Elke jaar dan neem ons wel iets soos
2, 3 miljoen op en dan verdubbel het dit, dan gee jy nog 3 miljoen by ook. En daar is goeie mense wat geld kan hanteer. Weinig, maar daar is goed. Abraham kon, Abraham was katryk. Dis die enigste wat ek ooit van weet wat 'n privaat, hy in die paus, 'n private leer gehad het. Maar hy het 'n oop hart gehad vir God. Op materialisme kan my insluk. Want aan materialisme verbind ek status en aan status verbind ek betekenis en 'n betekenis verbind ek nie vreugde nie, maar plesier en ek dink plesier is dieselfde as vrede en vreugde en dit is nie hierdie die donker drywe dan begin materialisme en die sataniese gehalte daarvan my inlaat en ek kom op 'n dag aan ek is niks. Want ek is nie meer 'n kind van God nie, ek het nie meer ewige waarde nie. En daarom is dit iets wat subtiel in ons harte uitkom. Ek gaan nie verder, ek moet nou versigtig wees, want ek het nog net, hoe lank het ek nou? Ja, die tyd gaan gou verby. Die vreesmotivering is baie sterk. Baie mense word geïnspireer deur vrees. Kan jy dit glo? En nou moet ek in 'n mate erken, almal van ons doen dinge omdat ons in 'n mate bang is. En miskien is dit goed. Die oggend na ons geëet sê Emilie vir my, Gerard, skottel goed. Maar mense, ek is nou nie bang vir Emilie, maar dan spring ek, gaan was ek die skottel goed. Die rykers vrees dat hulle geld gaan verloor, die armes vrees dat hulle nooit geld gaan hê nie. En so sit ons allemaal op 'n hoop met 'n klomp vrees. Vrees is die koevoet van ons samelewe. Dit manipuleer ons lewe. Waarom stop jy by 'n stopstraat? Of 'n rooi verkeerslig, wat die Amerikaners baie keer nie meer doen nie. Waarom betaal jy belasting? Is dit om dat jy gehoorsaam aan God is, of wat jy vrees dat die spietkop daar in die boom sit en die dop hou en vir jou kaartjie gaan gee? De mense in Amerika is die belastinggaarders baie, baie moeilike mense. As jy nie gereeld betaal nie, kom hulle na jou huis toe, hulle skryf jou huis en jou kar op, en as hulle nie genoeg het, skryf hulle jou vrou en kinders op, en jy het alles verloor. Maar wat laat ons goed doen? Hoe vat ek in die lewe? Vrees het egter 'n geweldige probleem, want het neem ons skepende mens wees weg van ons. Ek ken die verhaal wat Jesus vertel van die meester wat die talente aan sy diensknegte gegee het, 1 5 1 2 1 1, die 5 en die 2 het gaan woeker en meer ingebring. Die ou wat 1 gehad het, het niks gedoen nie en toe sê sy meester, "Waarom het jy niks bygekry nie?" Toe en weet jy waarom nie? Hy sê dit self. Hy sê ek het geweet jy is 'n harde man. Jy maai waar hy nie gesaai het nie, en omdat ek bang was, sê hy, het ek 'n diep gat gaan grawe. Hy was nie lui nie, hy was bang. En hy gaan begrawe daai talent van hom. So jammer dat vrees, laat hy my skepende kreatiwiteit as mens verloor. Vrees veroorsaak dat ek die gairos geleenthede mis. Weet jy wat is gairos? Daar's twee dinge vir tyd. Een is die kronos, hy's 'n vreeslike vyand. Hy loop verby. Jy sien hom nooit nie. Ek en Emily praat gister, hoeveel jaar terug ons op Sedaban was, seker maklik 20 jaar. Verby. Kronos, jy kan hom nie stop nie. Dan is daar die gairos, wat ook met tyd te maak het, maar dis die gulde tyd. Die oomblik in my en u lewe wat ons kan gebruik om ewige herinneringe na te laat en daai oomblik om te omhels en iets daarmee te doen. Soos in Engels sê die memories. Ek kan iets dit aangryp en daarmee doen. Wanneer u 'n vreesgevulde mens is, is ek so bewerig dat daai gairosse, die gulde geleenthede van die lewe, deur my vingers val, en op die ou end het ek niks, al die gairosse, en die kronosse het my by verby gegaan, en ek is 'n leë mens. En dis waarom die Bybel vir ons sê, nee, die volmaakte liefde, wat maak die volmaakte liefde? Eerste Johannes, dryf die vrees.
God se kinders is nie vreesagtige mense nie. En dis waarom ons dinamiese, mooi mense, kreatiewe mense kan wees. Dan is daar ook nog die liefdesmotief. En ek praat nou baie ook groot liefde hieroor. En ek hoop jy sal my verstaan. Baie mense sê vir my, ek is 'n Christen omdat ek lief is vir liewe Jesus. En is baie, baie mooi. Johannes 4:15 sê, as jy julle my lief het, bewaar my gebooie. Maar nou moet ons versigtig wees met die kwalifisering van daai liefde. Dis nie 'n liefde wat uit my hart uit opkom en na die kruis reik nie. Nee. Ek het te min liefde daarvoor. Ek kan nie Christus werklik lief hê nie. Maak ek myself duidelik hier vanoggend aan u. Nee, ek kan nie Christus lief hê nie. Na die sondeval is my liefde soveel troebel. Ek kan hoogstens myself, my eie egoïsme lief hê. Ek het nie 'n hart wat groot genoeg is om die genade van God te akkommodeer nie. Stem jy saam met my? Jesus sê hy is op pad na Jerusalem en hy sê julle sal almal aanstoot neem en vlug. Kan jy onthou Jesus sê vir die disippels? En Petrus sê: "Nee, ek nie, Here, nie ek nie, en nie ek wat Petrus is nie. Nee. Ek is lief vir jy, ek is 'n brawe mee." En Jesus sê vir hom: Petrus, voordat die haan kraai, sal jy die maal verloor. En daar die opstanding, Petrus is by die graf en as niemand nie, hy verstaan die besigheid nie mooi nie, en wat maak hy? Hy gaan in die naaste winkelier en hy koop van 'n groot tent en hy begin poging sou. Hy sê vir Johannes en Jakobus, ek dink ons verstaan die besigheid nie lekker nie. Ek dink ons het ons geld op 'n verkeerde perd gesit. Kom ons gaan terug na die viswaters. Kom, ons gaan weer. Ons nette en ons boot is daar en hulle klim in die boot, hulle begin terugroei na die ou viswaters. En terwyl hulle se voortroei, ag, Jesus, die hart vol liefde wat hy vir ons, vir u en vir my het, hy keer hulle voor op pad na die meer van Galilea, is hulle nie alreeds daar is nie, en hulle sien hom, en hy ken die verhaal, en toe hulle nou klaar geëet het, toe sit Jesus sy hand so om Petrus, en Jesus sê vir Petrus, het jy my lief? En nou, Petrus is in groot verleentheid, want hy weet, het gevaar. En hier sê die tweede keer vir Petrus, het jy my? Hier sê die derde keer vir Petrus, het jy my lief? Eindelijk kry hy die boodskap. Ek glo die boodskap dat my liefde vir Jesus nooit groot genoeg kan wees om saam met hom die Golgotha te klim en deur die beproewinge van die lewe te stap. Nee, ek het meer as dit nodig. En dis waarom ons teks vanoggend kom. Jammer dat ek so lank vat om daar te kom. Die apostel Paulus 2:5-14 sê vir ons, die liefde van Christus dryf. Nie my liefde vir Christus nie, maar Christus se liefde vir my steek iets in my hart aan, die brand wat niemand ooit kan doodmaak nie. Sy liefde vanuit die kruis reik uit na my eie klein egoïstiese liefdesvoorraad en maak dit die eros, maak dit die agape, 'n liefde wat werklik in God se groot bestaan opgeneem kan word. Die liefde van Christus dring my. Ek dink Paulus kan nooit daai dag vergeet. Op die pad van Damascus. Kan hy nog onthou? Hy gaan na Damascus om Christene gevange te neem. Hulle lewe te verwoes. En waar verskyn Jesus aan hom? En hy val op die grond van die perd af.
Ek glo persoonlik nie as gevolg van die majesteit van Jesus nie, maar as gevolg van sy liefde en erbarming. Hoor wat sê Jesus vir hom. Christus kom nie op hom af met weerlig, met tornado's en orkane nie. Nee, hy sê vir hom, Saul, Saul, in 'n pleitstem, waarom vervolg jy my? Saul, waarom, waarom, wat het jy so teen my in die lewe? Ou neem dan dou Paulus, Saulus was 'n man van krag en geweld en hy kan dit nie glo wat hy hoor nie. En daar op die Damaskus pad begin die liefde van Jesus om aan te gryp en laat hom nooit staan nie. En Paulus gaan die hele wêreld oor om hierdie pragt boodskap van Christus te verkondig aan almal by wie hy kan uitkom. Hy dryf soms op 'n stuk dryfhout oor die see rond. Hy spartel hom onder die klippe van Lystra waar hulle hom gestenig het uit. Hy lê in die gevangenis aan boeie. Hy word geslaan en net 'n bloeiende stuk liggaam bly agter. Selfs sy eie broers in Jerusalem draai om 'n koue skouer, maar vir Paulus kan jy nie stop nie. Waarom nie? Die liefde van Christus het hom aangegryp. En om 'n nuwe mens, God se mens gemaak en jy gee nie moed op vir die lewe van jouself en vir ander en van God, is daardie liefde jou aangegryp en hy weet hy kan dit nooit sien. Hy gaan nie op pensioen nie. Hy vat nie lang vir kort of kort vakansies nie. Nee, hy hou nie op met preek nie. Nee, hy roep uit, wee my as ek die evangelie nie verkondig nie. Almal moet dit weet dat in Jesus ons 'n stuk liefde kan vind wat ons lewe totaal in sy volle hoofdanigheid totaal kan verander. Die liefde van Christus dring my. Die liefde het 'n optelkrag. En dis waarom ek daarvan preek. Ek weet in my eie lewe, toe ek geoloog was op tikkies, op teoloog gestudeer, dit was ek nie 'n Christen nie. Ek onthou toe die evangelie my hart ingekom het en my ander mens gemaak het en ek met my toekoms verander het van 'n geoloog na 'n teoloog. Maar ek onthou die optelkrag van Christus in my eie hart. Paulus sê ek, Christus het in die wêreld gekom om wat te maak? Christus in die wêreld gekom, Timoteus, om sondaars te red, waarvan ek nommer 1 is. Hy kan dit nooit vergeet nie. Hy kan dit nooit vergeet nie. Maar is nie sy sonde wat hy onthou nie, dis die optelkrag van God se genade wat met hom gebly het. Van wy klous het, van daardie verlore seun, ek sal opstaan en terug na my vader gaan, opstaan uit my vodde en my vuil. Hoekom sal ek opstaan? Omdat ek weet daar wag een by my vader se huis wat lief is vir my. Waarom het die verlore seun teruggegaan? Omdat hy sy vader lief gehad het, ek lees dit nêrens in die Bybel nie, wat ons wel duidelik kan lees is, omdat hy vader by die huis gehad het wat lief was vir hom. Die liefde van Christus dring my, dit tel my op, dit gee my transcenderende krag. Dit help om die probleme wat ek dag na dag mee te maak het, help het om my, dit dryf die vrees uit, ons het reeds daaroor gepraat. En vrees is 'n verskriklike ding. Maar wanneer die liefde van die Here in ons harte kom, dan word ons anders. My vrou, daar sit sy, sy ou klein meisie, jy weet ons het eendag 'n pastorie ingetrek hier in Johannesburg, en ek weet nie wat daar gebeur het nie, maar die huis was vol meise. En hulle het eers hulle nagskof net na 12 uur die aand begin, en dan vreet hulle al ons goed op. En toe sê ek vir Evelyn, luister, ons sal nou met 'n plan met die meise moet maak. En hier so met 12 uur stel ons die wekker, en dan staan ons ook nou maar op, en dan begin ons meise vang. Dan sê ek vir Emily, jy staan nie voor die kamer deur en jy sorg dat geen muis hier in ons kamer in hart loop nie. En nou hol 'n muis op haar adres af en dan spring sy bo op die tafel en sy skree, moord, moord! Maar weet jy wat? Sy sê, my vrou ken soos ek haar ken. En haar twee kinders, as hulle klein was, sou vanoggend langs haar gesit het. En hier kom 'n klomp leeuws in wat hongerig is. En daai leeuws dreig om haar kinders aan te val. Laat ek jy waarsku.
Sy gaan nie op 'n tafel spring nie. Sy sal daai leeu's met haar kaal hande storm en hulle 'n kosbare les leer. Hoekom? Die liefde. Die liefde van God in my hart maak my 'n transcenderende mens. Ek kan opstaan. Ek kan opstaan met my vorder. Ek kan opstaan met my vuil. Ek weet ek het heen kom. Ek kan terug sou toe gaan. En van daai liefde praat die apostel Paulus in Romeine 8:37. Hy sê ons is meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Ons is meer as oorwinnaars. Oorwinnaars is nie kei. Julle, wie van julle het nie 'n paar Nike skoene nie? Julle het almal 'n Nike skoene, né? Nike is die godin van spoed en vaart, die Griekse godin gewees. En sy en haar manne kon hardloop, soos gaan ou kon hardloop nie. Maar weet jy wat kom Paulus? Hy sê, julle het nie net Nike's aan nie, julle het super Nike's aan. Ag, anti Nike kan nie by julle hou nie. Julle hol skool onder haar uit. Die skoene van Jesus Christus en sy liefde is in staatstellende krag om super oorwinnaars te word. Ons kan transcendeer. Ons kan leef. Jy weet as ek terugdink aan die kerk, vroeë kerk, dan wonder mense, hoe kom het daai kerk dwars oor die wêreld gegroei? Weet jy wat Eusebius die geskiedskrywer sê vir ons? Hoe die Christene bin vervolg is, en daar in die Colosseum vir die wilde diere, vir die leeu's en die beere en die goed gegooi was, doodgemaak is. Vir elke Christen wat gesterf het, was daar twee ander wat na vore gekom het, wat geweier het om sê die keiser is die Here. Wat aanhou gesê het, Christus is die Here. En daai Romeine het later so moeg geword om Christene te vervolg. Hulle was eintlik moedeloos, hulle kan nie voortbly nie, want hy kon net nie die Christene se gees van liefde vir Christus tem nie. En op die ou end het dit opgehou en die kerk het triomfantelik na vore gekom en die boodskap kon verkondig. Die liefde van Christus dring my. Maar die liefde van Christus dring my. Ek is jammer dat die ou Afrikaanse Bybel so verskralend vertaal is. Maar jy weet, dis gereformeerde teoloog wat nog met uitverkiesing werk en daarom praat hulle van dwang. Hulle weet nie van meer nie. My Bybel lees die liefde van Christus dring my. Weet jy wat is drang? Weet jy, ken jy die verskil tussen dwang en drang? Daar is nog 'n tamelike verskil. Dwang gryp my aan die keel en wurg my. En indien nodig gebruik ek hierdie ook om my te laat vat. Drang gryp my ook aan. Maar gryp my aan die hart. Dit gryp my so aan die hart dat ek nie kan nee sê nie. Dit beweeg my totale lewe. Wanneer die evangelie op u afkom, het u geen ander uitweg nie as om sê, Here Jesus, hier is ek, neem my vandag aan. Die liefde van Christus gryp my aan die hart. Wie van julle het daai, julle almal seker Jamie Eiser opbrand gesien, The Beautiful People. Kan julle nog onthou? Hulle het nog Europa onder. Was een toneel wat my nogal baie aangespreek het en dis het waar hulle Bobbejaan vang. Kan jy onthou Jamie Eisel Bobbejaan gevang? Want hulle het nie geweet waar die naaste waterfontein is nie. Oor 'n dag of twee sit hulle nou daai Bobbejaan in die hok. En hulle voer hom sout. Bobbejaan is nogal lief vir sout. En nou vreet daai Bobbejaan vir 'n dag of twee vreet hy daarom daai sout hoor. Dit lekker. Maar uit hierdie 32 dag kom hy agter, ek het dors. Ek het groot dors. En dan maak Jamie Eisel daai hok oop. En mense, daai Bobbejaan, hy loop nie draaie nie. Sy Bobbejaan pootjies hardloop so hardloop soos 'n Bobbejaan kan hardloop. Hy hardloop reguit na die waterfonteine en hulle hol agter op sy spore aan. En nou het hulle ook die water ontdek. Die liefde van Christus dring my. Dit dring my na die lewende waterfonteine waar ek kan hoop en waar ek kan leef en waar ek God se nuwe mens kan wees. En weet jy, ek het gewonder hoe ek nou daar op Helderberg kom. Hoe ek nou vir Emily ontmoet het
Ek weet nie wie daai geboue gebou het daar nie. Ek moet nog met daai argitek gaan praat. Hoekom hulle die seuns koshuis aan die teenoorgestelde kant as die meisies koshuis gesit het nie. Ek het gewens die twee koshuise moet so te mekaar wees. So na aan mekaar as moontlik. Maar daai mense is slim geweest. Ja, want hulle weet, as 'n jong seuns soos Gerard verlief raak op Emily, dan is daai pad tussen die twee koshuise is nie 'n lang pad nie, is 'n kort pad, jy weet. En ek kan nou altyd, dan kom my professor of ouer onderwyser daar by Helderberg, dan sê Gerard, ek wil jou groot moeite vra. Dan sê ek vir hom, wat? Dan sê hy, wil jy hierdie pakket gou na die meisies toe en toe sê ek vir hom, geen moeite nie, meneer, geen moeite nie. Of het nou reën, of het nou haal, geen moeite nie, want hier is 'n liefde wat my dring hier diep in my hart. Dis nie vir my moeite nie, maar dwang maak van my dwangmatige Christen mense. Adventiste word nie gedwing om Christene te wees nie, ons word gedring omdat die liefde van Jesus ons aangegryp het. Paulus sê, waarom gryp hierdie liefde van Jesus ons aan? Waarom gryp het ons aan? Ek wil dit vir u lees. Dit is baie belangrik. In die hart van ons kerk lê daar 'n passie. 'n diep passie om die boodskap met ander te deel. Dis nie iets wat ons aangeplak het nie. Dis 'n spontaan, dinamiese ding. 2 Korintiërs 5 vers 20. Ons tree op as gesante van Christus. Dis asof God hier ons 'n beroep op julle wil doen. Ons smeek namens Christus, aanvaar die versoening wat God in Christus bewerk het. U en ek is ambassadeurs vir Jesus. Ons het nie 'n pietistiese vroomheid, ek in my klein hoekie en jy in joune nie. Wanneer die evangelie van Jesus my hart vul, dan loop my beker daarvan oor. Dis nie omdat ek het laat oorloop, ek kan nie anders nie, ek moet mense gaan vertel. Ek moet mense gaan vertel wat Christus vir my hart en lewe gedoen het. Hoekom het Christus nie engele gestuur nie? Hulle is toch beter opgelei, hulle het meer vaardighede, nee. Hulle kon nie gaan nie. Want hulle het nie ons ervaring gehad. Ek is nou oud, nou kyk ek terug, is al wat jy nou, as jy oud is, jy net jou kinders en hulle katte en honde wat hulle dalk by jou agtergelaat het, toe hulle die huis verlaat het. En Engels sê, jou memories, jy het ook nie veel meer ander, en nou kyk jy terug na al die gairos in jou lewe wat jy gemis het, en nou wil jy nou huil. Ek loop ek nou daar om die huis, en dis Emily my nie kan sit, en daar achter in die achterplaas onder 'n boom sit, en huil ek nou oor al my mislukkings. Ek sê, ach Heere, vergeef hom toch maar net vir Gerard, vergeef. Ons het al hierdie mislukkings en teleurstellings gehad. Maar Paulus sê, ons nou ambassadeurs, want deur Gods genade het ons dit transcendeer. Ons is vandag nuwe mense, Godse mense. Mense wat anders as die engele het, op 'n deurlewende wyse die liefde van Jesus in hulle harte gevoel en gesien en aangeraak het en hulle beweeg het. Die liefde van Jesus dring. Al van die verlore seun is 'n interessante verhaal. Hy het 'n ouer broer gehad. Nou het ek 'n bietjie simpatie met daai ouer broer, want, ach, weet jy, daar in Kloweskerk waar ons is, daar kom so 'n klomp boemelaars nou en dan die kerk in. En jy weet, die mense ruik nie lekker nie. Met permissie gesê. Hulle lyk ook nie lekker nie. En ek en Emily het nou hierdie bediening en dan gaan ek en dan gee ek hulle ou drukkie, jy weet, maar ek doen dit maar ook met 'n nodige distansiehouding aan my, jy weet, want jy weet hoe moeilik dit vir ons is. En nou wil ek die oudste broer nie heeltemal verkwalik nie, hier kom sy jonger boetie wat sy pa se geld verkwis het, hy was oorals gewees, het sê nie in die Bybel, hy het rondgeslaap soos sy ouer broer om wil beskuldig nie, maar hy het seker baie snaakse dinge gedoen, hy kom huis toe en weet die wat maak sy pa, gee hom net die sleutel van die buitenkamer nie,
Hy sê nie vir hom, okay, hier is vir jou half sny brood nie, nee, sy pa gee 'n groot fees. Hoe moet daai oudste broer nie gevoel het nie? Hy het hard gewerk. Swaar gewerk, verantwoordelikheid aanvaar. Sy pa het nooit vir hom 'n fees gegee nie. Ek het gewonder hoekom. Hoe kan u en ek dit oorkom om 'n oudste broer te wees? Weet jy wat was die fout van daai oudste broer? Nie dat hy haat in sy hart gehad het nie. Hy het nooit uitgegaan nie. Hy het kronies gesit en werk op die plaas. Hy het nooit vakansie geneem nie, nooit 'n naweek af nie. Nag en dag het hy gewerk. In plaas het hy gesê, "Pa, ek gaan soek na my jonger boetie." Hy het geweier. Hy het nie omgegee nie vir sy jonger broer nie. Maar hy sit op die plaas. En hy het nie die ervaring van sy pa of sy jonger broer verstaan nie. Hy het liefdeloos geword langs die pad. En nou is dit so maklik. U is 70 gat interste. Ons het 'n pragtige leer, heiligheidsleer, geestelike spiritualisme wat baie belangrik vir ons is, maar ek mag daar in die kerk op 'n veilige sitplek sit en ek mag nooit soos die ouer broer uitgaan nie. Terloops, is u vir jouself nou met 'n rol kies. As 'n mas Hollywood nou toe kom en sê hulle wil 'n rolprent maak van die verhaal van die verlore seun en u moet sê watter rol gaan u speel? Die verlore seun of die oudste broer? Wil u gou vir my sê watter rol gaan u speel? Ek vra dit vir Emily. Toe sê Emily, watter rol gaan jy speel? Toe sê ek, Emily, ag, vergewe my Here. Ek sien my so goed in daai ouer broer se rol. Ek sien my so goed. Ek kan nogal op 'n kol baie goed speel. Na 50 meer as 50 jare Adventis weet ek nie meer om 'n verlore seun te wees nie. Ag Here, help my. Help my. Help my wat ek daai liefde weer kan terugkry en dit kan voel en in ervaar. Die verlore, die oudste broer het nooit uitgegaan om na sy broer te gaan soek nie. Hy was nooit homself as 'n ambassadeur beskou nie en sy harde werk het op die einde van die dag teen hom getel en nie vir hom nie. Hoeveel tyd het ek nog oor? Hoeveel nog 2 minute? Ek gaan nou afsluit met en vra jy hoekom het ek ingestem om dit te kom? Ek en Emily se bene is nou oud, jy weet as jy 3 dae en 5 nagte op 'n aeroplane sit, dan word jy seer as jy hier by die Johannesburg lughawe afklim. Maar ek het besluit om te kom want ek moet u my storie kom vertel. Van die liefde van Jesus. Ek moet dit kom vertel daarvan. Toe ek graad 1 was, graad 2. Jou, ek was op Bloemhof Meisies skool gewees. Stellenbosch. Kan jy nog onthou? Bloemhof Meisies skool. Ek is graad 2. En die juffrou sê, klas, môre moet julle almal die 2x tafel ken. Ons het nie maar as reg juffrou, ons moet leer daai 2x tafel. En ek weet nie of ek vergeet het om die tafel te leer nie, maar die volgende oggend staan sy op, sy so draadbrilletjie gehad en nou loer sy ons so oor die draadbrilletjie en ek sit heel agter in die klas en sy gee my so lelike loer en sy slig haar vingertjie op en sy was 'n kwaai een en sy sê, "Gerard, wat is 2x2? Mense, net daar wil ek die floute kry, my brein slaag in die brand en ek kan nie uitdink wat is 2x2. En sy dog ek skeer die gek met daaraan. Sy kom al dreigend die gangetjie tussen die banke afgeloop. En sy is kwaad. En ek het nou vergeet om te dink, ek kyk net hoe kwaad sy is. En toe sy by my kom, kan jy sien een van my ore is kleiner as die ander ene. Toe kry sy my uit die oor beet en sy trek my so die bank op. Nou ek is nou net 3 voet, maar toe is ek en ek 6 voet hoog, so sy my op uit die lug optrek. En sy sleep my vorentoe na die klas toe. En toe sy my voor in die klas het, sy sê, "Kinders, kan julle hierdie ouetjie sien?" En die klas sê, "Ja, ons sien hom, juffrou." En sy sê, "Weet julle wat? Nee, ons weet nie wat nie, juffrou." Sy sê, hy is die domste kind in die hele wêreld. Hy weet nie eers wat 2x2 is nie." Al wat ek onthou van daai storie, diep seer, wat ek domste kind
Nie in die klas in Suid-Afrika op Stellenbosch was nie, maar in die hele wêreld. O, vreeslik. Weet jy wat is om die domste mense in die wêreld te wees? En ek loop daai middag huis toe en ek besluit so in my jong kinderskoene, as ek so dom is, gaan dit toch nie help nie. Ek tel nou ook 2 × 2 by mekaar, nie. As ek die domste is, sal huiswerk doen my nie help nie. Leer sal my ook nie help nie. Ek besluit, ek kapituleer, ek gaan nooit weer aan 'n boek vat nie. En so drijf ek my laerskool loopbaan deur. Ek mag nie vertel, want my suster sit hier, sy kan dalk my nog gerapporteer, by my rest van my familie. Maar ek gaan standaard 6, 7, 8, standaard 6 neem ek Duits. En ek neem chemie. En ek neem wiskunde, maar ek weet van die goed niks af. Maar ek neem Duits, want een van die ouders kom na my toe en sê vir my, ek vraag my, wat die vakke met jou nou neem, wat jy met jou kiese op hoorskom maak. En hy sê vir my, neem Duits. Ek sê, hoekom Duits? Hy sê, jy doen niks in Duits nie, jy sing heel dag. Maar ek sê vir my, ek kan nie sing nie. Hy sê, dit maak die saak, Gerard, jy staan achter en die Duitse onderwijzer gee die Duitse liedjies aan en jy maak asof jy sing. Ek sê, dit pas my uitstekend. Ek neem Duits. Wiskunde en chemie, en so drijf ek nou, ek het nooit huiswerk gedoen nie, ek moet julle nog die ander dag die ander story vertel, maar ek het nou nie daarvoor tyd nie, en so drijf ek tot begin matriek. Ek het chemie. Nou, wat doen nou, ek kom net deur. Hier het my 'n wonderlike gawe gegee. Gawe om goed reg te raai. Ek het nie goed gestudeer, ek raai het sommer. Nou kry ek net so 35, 36, 37%, maar ek het gedink is alright. Dan ek kom deur, jy weet, nou wil ek net klaar maak met skool. Daar was baie ander faktore wat 'n rol in ons familie daai tyd gespeel het. Maar my hoofvak op skool was rugby geweest. En jy sal nie glo nie, ek was nog 'n rasse rugby speler geweest. Ek het 2 jaar voor skool se eerste span rugby gespeel. Dit was my hoofvak. Ek dink ek het 'n A gekry daar, maar ek is nou nie seker nie. Maar in elk geval, een oggend op 'n chemie klas, meneer Vry, hy kom en hy sê, luister klas, ek moet die hoof gaan sien, ek kan nie vandag vir julle help nie, julle werk nie, maar ek weet, julle sê julle besig hou, en ons almal skree uit, meneer Vry, gaan sien die hoof, ons sal ons self besig hou, en ek neem ook kwistig deel aan die gesprek, sê, gaan sekerlik meneer Vry, maar ek het nou ding in my kop, en toe hy die deur achter hom toemaak, nou hol ek tussen die groot chemie banke deur, jy weet maar so hoë banke, en druk ek met my hande so boop daar bank, dan skit ek my so in die lig, soos 'n vuurpyl, dan land ek so mooikies weer op my voete, boe, op die bank, en ek dink nou, ek het 'n mooi vertoning daai dag gelewer, jy weet, maar die volgende oggend, en in die proses het ek natuurlik 'n klomp goed gebreek ook, en ek het gesien die meisies maak vir my baie lelike aanmerkings op my, maar ek het my aangegaan. Volgende oggend het ons weer chemie. En hier kom meneer Vry in. Ons sê, môre meneer, en ek is toe ekstra vriendelik. Hy sê, môre klas. Hy sê, ek sien julle het julle self toe besig hou. Ha, ons sê, ja meneer, nie, ons het daarom ons best gedoen. Hy sê, vir al die vent wat my banke probeer stik en spring het en my goed gebreek het. Hy sê, wie is dit? Hy loer die klas so op en af. En hy reken haar oog van op my staan. En hy kyk my so in die gesig, hy sê, wie is dit? En ons sê, nee meneer, hoe sal ons nou kan weet wie dit is? Hy sê, okay. Tel julle skoene op en sit julle voete bo op die bank. Ek wil sien wie se voetsole, skoensole lê op my banke. Maar daar het geen skoensole bo op daai banke gelê nie. Een van die meisies het my seker gaan verklaar. En toe hy dit sê, toe staan ek op, toe sê ek, meneer, ek hands up, dis ek. Hy sê, Gerard, kom ons praat. Hierdie praat is nie net 'n gepraat nie, agter is ons kamerkie waar hy altyd sy toerusting gehou het, jy weet, die chemie klas het so, flesse en pyper, daar het hy al het ook van Mamba daar gehad, weet jy, wie is Mamba? Rooi pyp, daai ding is, hy jou pik is erger as 'n Mamba se pik, en toe hy sê, Gerard, kom ons gaan gesels, toe weet ek, en ek verbeel my die hoërskool voor, en toe is daar na by Brixton, ek het 'n kerkse begrafnisklok oorlei, ek is nie seker daarvan nie,
Maar ek stap daar in, agter hom aan. Meneer Vry, meneer Vry. En hy kyk my so in die oog. Gerard. Ek sê vir hom, ja meneer. Hy sê, hoekom jy het gedoen? Ek sê, nee meneer, ek weet nie. En jy kan nie hom vertel van al die seer in jou hart nie. Hy sal nie verstaan nie. Want daai moment was my mamie en papie besig om ook te skei. Ons het baie moeilik gehad. Hoe kan ek hom vertel? Hy sê, Gerard, ek kan kies. Ek sê, oh, baie dankie meneer. Wat is my keuse? Hy sê, drie ouwe met mamba. Of rooi Jan, ons het hom met twee rame gegee. Of een onderscheiding met een chemie. Ek sê, meneer Vry, het ek jou recht gehoor, een onderscheiding van chemie. Meneer, jy weet self, ek kan die chemie slaag nie. Hoe verwacht jy van my een onderscheiding in chemie? Gee my nog een ander keuse. Hy sê, Gerard, jy het my gehoor. Ek onthou nog die dag, ek onthou nog die dag, toe ek so my bik om vir hom gaan staan. Ek voel hier op my riekantse skouwer. Ek onthou wat ek aan het was, ek sit in my sy hand. Hy sê, Gerard. Maar hy sê die Gerard, soos Jezus dit sou gesê het. Hy sê, Gerard, en ek kyk op. Hy sê, Gerard, weet jy wat? Ek sê, my vrou, nee, ek weet nie. Hy sê, weet jy, jy kan baie, baie beter. As jy wil, kan jy een onderscheiding vir chemie kry. Ek sê, van nee, meneer. Hy sê, ja. Hy sê, wil jy nie vir my onhawe probeer nie? En wanneer een mens so in die naam en die liefde van Jezus na jou ander mens kom, dan kan jy nie vir hom nee sê nie. En voor ek nog kon dink, toe sê ek, nee meneer Vry, ek sal probeer. Kan jy dit glo? Ek sal probeer een onderscheiding chemie kry. Die volgende dag was kadette. Jy weet wat is kadette? Julle doen nie meer kadette nie. Nee. Ou mens, jy weet kadette. Donderdag het ons gemarseer, geleer om te gemarseer. En omdat die kleren altyd te groot vir my was, het ek in die vis en chips paleton behoort, die heel laaste van die school. Ek was Mr. Nobody gewees daar in die school gewees. En meneer Vry is die hoof van ons school se kadette. En hy staan voor en hier tree ons aan die eerste ding in die oggend, dit is nog koud. En hy maak sy aankondig en hy sê, manskap Gerard van Wyk, kom na vore. Ek skrik my mors dood. Ek sê, sê ek vir myself, meneer Vry het laas nacht sleg geslaap. En hy gaan my voor al hierdie kinders, gaan hy my verneder en seer maak. Ek loop stadig, so stadig ek kan na voor hem toe. Toe ek voor hem staan, toe kondig hy vir die hele school aan, dat van nou af, die sergeant majoor van die eerste peloton van hoërskool voor hem toe, Gerard van Wyk gaan wees. Ek staan daar, maar ek kan het nie glo nie. Ek kan het nie glo nie. Daai middag gaan ek terug. Ek gaan terug na my chemieboeke. Ek studeer daai chemie, ek studeer daai chemie. En raai wat die einde van die jaar? Raai wat? Julle is nie ons wat raai nie, he? Nee, ek is mos nou nie Einstein nie, ek het nie chemie onderscheiding gekry nie. Tot my groot spyt. Maar weet, hy het my geïnspireer om universiteit toe te gaan en ek gaan studeer vir geoloog. En raad dat my een van my vakke op te kies. Chemie. Chemie. Iets het in my hart gebeur. En die einde van my eerste jaar chemie skryf ek chemie. En ek slaag hom in die hoogste lof. Ek het eers dat examen geskryf nie. Jare gaan voorbij. Ek was nie een christen nie. Maar iets het in my hart begin gebeur. En daarna wonder ek wat het van meneer Vry geword. Wat het van hom geword? Ek word intussen docent by UNISA. Die wat by UNISA was, het ons lang gange. Ons het altyd die griepgange genoem, waar die wind waai daar deur. As jy nie griep in die begin het, dan het jy definitief in die einde van die gang.
Nou loop ek 'n lang pad met daai gang af. Nou is dit al vervelig in die oggend want jy parkeer aan die een kant, jy moet na die ander kant van die gebou. My departement teologie fakulteit teologie was hier bo die biblioteek gewees. Nou loop ek al die pad en nou om myself te vermaak lees ek die name van die ouens. Professor Pieterse, professor Jansen, professor Rousseau. Professor Vry. Ek het nou een keer in my hele lewe nog daai van by geken. Vry. Opvoedkunde. Ek loer daar by die kantoor en hoof van die departement opvoedkunde. Ek vra vir sy sekretaresse. Professor Vry sê, ja, professor Vry. Ek loer so om die hoekie. Sy deur was half oop. En weet jy wat? Weet jy wat? Sit meneer Vry, hoof van die departement empiriese opvoedkunde. Nee, nee, so. Ek sê vir die sekretaresse, asseblief kan ek môre afspraak met hom kry? Ja. Dis een van die mooiste dae van my hele lewe. Behalwe toe Emil my gevra het om daar te trou natuurlik, né? Ek gaan sit voor hom. Ek sê, professor, ken jy my nog? Hy sê, ja, Gerald, ek ken jou. 24 jaar later. Ek sê, professor, ek sit hier volgend voor jou. Ek vir jou kom sê, dankie. Dankie vir daai oggend wat jy vir Gerald gedoen het. Want hy het op die afsoep van die lewe gesit. Hy het nie een hoop vir homself en vir ander en vir sy God gehad nie. Baie, baie dankie wat jy vir hom gedoen. Wanneer Paulus sê ons is ambassadeurs bedoel hy en sê ons is meneer Vry. Wat kan kyk, uitkyk verstikkend hopelose mense langs die pad van die lewe en vir hulle sê nee. In die naam van Jesus, die een wat vir julle gesterf het, laat julle met God versoen en begin leef. Moenie tevrede wees om net te survive, om net te oorleef nie. Kom, begin leef. Die liefde van Christus dwing my. Dit is waarom ek en Emily toe ons nou afgetreed gesê, Emily, nee. Ons moet die liefde gaan vertel. Ons moet dan vir iemand anders vertel wat Jesus vir ons gedoen het. Wat van u vir oggend? Hy sal u nooit dwing nie. Hy dring u. Hy maak 'n appel op u lewe. En daar is soveel stikkend, hopelose mense langs die pad van die lewe. Ek wens ek het meer tyd gehad. Ek moet julle vertel dat van Larry. Maak het nie tyd vir oggend daarvoor nie. Larry sy hele lewe lank in die tronk. Vandag is hy die ouderling van ons Madeira gemeente waar ek predikant was. Die liefde van Christus kan ons lewe verander, maar moet asseblief nie daardie liefde vir jouself hou nie. Moet dit nie vir jouself hou nie, laat u beker oorloop en vertel dit van u stikkende broers, en ou Gerard wat daar in 'n klas sit en hy weet nie wat hy daar so, gaan vertel van die liefde van Jesus. Amen. Ons gaan nie weer sing nie. Ek moet bid. Dierbare Here, U het ons aangegrys vanaf Golgotha. U het ons pore liefdes lewe totaal verander. En het geval by die hoop, die stamina en die dynamika van Jesus. Nou wil ons dit nie vir onsself hou nie. Ons wil gaan uitreik. Ons wil gaan soek na die stikkende mense van die lewe. Spreek met hulle deur ons. Spreek met hulle harte deur ons lewens. Dat hulle saam met ons kan kom. Saam na ons hemelse bestemming. Bid dit in Jesus' naam. Amen.